Hallo julle, ons is terug. En ek het vir Mike teruggebring soos wat julle gevra het. So wees blerrie dankbaar want ek kon nou gesit en game speel het. Jy kan nie dit elke keer sê nie, dis lelik van jou. Maar is waar. Dit bly waar. Dit is nie. Dis baie lelik in elk geval. OK, ons praat vandag oor hardware recommendations. So ons het al baie geleer oor hierdie spesifieke hardware. Hierdie keer gaan dit baie spesifiek oor die recommendations en hierdie keer het ons vir Mike by die rand wat beslis aansienlik meer weet van hardware as ek. So ja, hy gaan vir my help. OK, so ek gaan nou nie gaan deur die inhoudsopgawe nie, maar basically gaan ons kyk oor hoe koop jy dit aan en dan ja, bla bla bla. Ons gaan aan. OK, so die aankoop van 'n rekenaar. Wanneer jy besluit om 'n rekenaar te koop, wat is die eerste vraag wat iemand jou gaan vra as jy by 'n winkel instap? Hoeveel geld het jy? Ja, as iemand vir my vra, "Mike, help my, ek moet 'n rekenaar koop." Die eerste vraag wat ek hulle vra is, "Hoeveel geld het jy?" OK, en dan waar wat? Goed, kom ons sê dan ek sê my budget is R10,000. Dis soos 'n Mr. Price sweatpak broek nie. OK, ja, maar besides hoeveel geld hulle het, wat is die ander ding wat jy dan oorweeg? Wel, waarvoor is het? Precies, waarvoor jy dit gaan gebruik is critical. Critical. Maar ja, jou budget is absoluut krities. En dit is wat ons nou oor ook gaan praat. So, eerstens, kyk jy ook of dit draagbaar moet wees. Jy sal sien wat actually nou nogal nice is hier. So, ek sien Incredible Connection. Ja, Incredible Connection. Ja. Ons maak 'n publieke video. Het actually hulle rekenaars opgedeel tussen desktops en notebooks. So en tablets natuurlik en Apple het hulle hele eie afdeling natuurlik. maar ja, so jy moet besluit, gaan jy actually jou laptop of gaan jy die rekenaar saam met jou moet vat. Nou in vandag se tyd sal ek nie regtig sê 'n desktop is soveel goedkoper as 'n laptop nie tensy jy regtig gaan na die high-end kind of stuff toe. Maar vir 'n entry level kind of thing sal ek sê of jy nou 'n desktop met 'n skerm en 'n keyboard en 'n muis koop versus 'n laptop gaan dit nie so massive prysverskil wees nie. Dit is wanneer jy begin kyk na soos 'n gaming laptop versus 'n gaming PC wanneer dit wel 'n verskil gaan wees en dan is dit dan is draagbaar duurder. As jy wil, né? Ja, maar ek sal wat wil gee om 'n draagbare laptop te hê, want dan kan hy as ons vakansie gaan langer as 7 dae met vakansie gaan sonder om onttrekkings simptome te kry. Ja, dit raak moeilik. Baie moeilik. OK. Dan dis nou waar Mike se vraag ingekom het van waarvoor gaan jy dit gebruik? Is jy moet kyk die software wat jy beplan om te laai op die rekenaar. So as jy beplan om Word op dit te laai of jy beplan om jy gaan sê nou maar een of ander designing gaan swat of wat ook al. Jy moet kyk wat is daai software se hardware recommendations. So hardware specs. En enige program sal of meeste programme sal recommended specs hê en minimum specifications. En ideaal sal wees om eerder te gaan vir die recommended specifications. Want as jy gaan vir die minimum specifications, dan is jy sort of geskroe, dan kan jy nie regtig het nie baie room for improvement nie. En as jy gaan vir die minimum specifications, ja, die program sal werk. Moet asseblief nooit sê die program sal nie werk nie, maar hy sal nie optimaal werk nie. Hy sal nie op sy beste en op sy vinnigste werk nie. Nee. Soos ek dink. Maar ek wil altyd, ek dink die mense sal, wat is flights hierdie nuwe flight sim se recommended specs? Is nie te bad nie. Is nie te bad nie. Nee, want dan die meeste van die processing gebeur op jou source servers. Ooh ja, dis nou. So jy het nie 'n baie sterk rekenaar nodig nie, maar jy het vinnige internet nodig om al daai inligting uit jou te stream. Oek, maar ek kan nie wag vir die nuwe flight sim nie. Julle, ek selfs ek is sommer lus om te game as ek daai flight sim sien. It's like amazing. Okay. Dan en hier's waar die geld ding inkom. Is wat is die current specs en wat is jou budget vir 'n entry level of 'n high end vir die high end specs vir die type of category rekenaar wat jy oorweeg. So kyk gou 'n bietjie hoe cool is hierdie. Sien julle hierso? Ag, ek kan nie die regte ding hierso raak vat.
cool is dit? Daar staan actually by desktops. Het is specifiek entry level en mid en dan het hulle custom gaming wat dat wat. By notebooks, 2-in-1 touch, maar hulle het 'n entry level en mid en hulle het 'n professional high end. Wat vir my nogal cool is dat hulle dit so ingedeel het. Dis nogal nice. So jy moet kyk waar probeer jy half mik. Ons het mos nou al gepraat oor jy kry entry level, jy kry mid range en dan kry jy high end. So jy moet kyk wat is die kom ons sê jy wil om 'n entry level gaming rekenaar te koop. Is very different as om 'n entry level office rekenaar te koop. Ja. En ja, laptop dieselfde tipe ding. So as jy net 'n laptop wil hê, kyk maar wat is die goedkoopstes en wat is die duurstes en maar dan gaan dit ook baie oor wat die doel is waarvoor jy dit wil gebruik. OK, dan ander ding waarna jy moet kyk is daar actually 'n operating system included? 'n Wettige bedryfstelsel. So met 'n laptop is dit nie gewoonlike issue nie, nee. Jy kry nie sommer, jy sal moet spesifiek vra vir 'n laptop om dit nie te hê nie. Nee? Ja, die meeste van hulle kom maar met alles ingesluit. Maar as jy 'n desktop koop, is daar 'n kans dat die rekenaar actually vir jou verkoop word sonder 'n operating system. So jy sal dan gaan en jy gaan dan 5 of 10,000 of hoeveel ook al spandeer en dan dink jy, okay, nou het ek hierdie rekenaar en dan besef jy ook krap, maar Windows was nie actually ingesluit nie. Ek sien wel plekke soos Incredible Connection het wel maar meeste van die tyd 'n Windows ingesluit, maar jou meer custom build tipe plekke soos EveTech sal dit gewoonlik nie in hê. En selfs Matrix Computers sien ek het nie regtig dit vir desktops ingesluit. Ja, maar pro tip, jy kan Windows 10 install, jy hoef hom nie te activate nie. Jy gaan dalk nou nie ouma Lavinia as jou background kan opsit nie. Maar hy sal werk, hy sal update, hy die feit dat jy hom nie activate met 'n license nie. Hulle laat jou net nie toe om sekere goed te kan stel nie. Maar jy kan hom steeds opsit en hom vir free run. Ja, dis altyd nice om 'n legal ene te hê, maar dit is nie nodig om 'n crack te download en te probeer illegal software download vir dit nie. Jy kan dit actually forever run sonder om dit te koop. Ja, plus ek seker julle is almal baie lief vir julle oumas, al is hulle naam Lavinia. So kry maar net 'n koppie. Ja. OK. Oor die algemeen is die reël, probeer maar die beste koop vir wat jou begroting is. So as jy weet dit is my begroting, kyk of jy die beste kan kry wat jy vir daardie begroting sal toelaat. So moet asseblief nie by die eerste beste plek ingaan nie. Oor die algemeen is die reël, gaan kyk eerder by plekke soos PC International of EveTech wat hulle pryse is en moenie net by jou local mall instap by sekere winkels wat hulle 'n paar keer genoem het nie. Okay. Ja. Jou goedkoopste pryse wat ek nog gesien het, my go-to plekke is EveTech of PC International. Ek het al 'n paar laptops deur Comics Computers gekoop. Ja. Hulle is ook baie nice. Maar ja, hulle is baie goedkoper as die plekke wat jy in 'n gewone winkelsentrum sal kry. En is ook maar groot deels omdat hulle nie storefronts het in 'n massive mall of 'n chain wat 'n groot chunk van hulle inkomste vat. Okay, so die tipe goederes waarna jy moet kyk is watse tipe verwerker het jy? Ons gaan dit nou in detail bespreek. Jy moet kyk hoeveel RAM jou rekenaar mee kom wat jy dan koop en jy moet kyk hoeveel RAM hy mee kan kom. So, jy sal sien. Maar jy sal sien jy kan byvoorbeeld 'n laptop koop, dan sal daar staan 4 GB up to 20 GB. Dan is dit belangrik om actually te gaan kyk of dis belangrik om dit te check. Jy moenie 'n laptop koop wat klaar die maksimum RAM in net wat hy kan kry nie. Mens moet altyd koop sodat jy nog 'n bietjie kan upgrade. Jy het kort daai bietjie beweegruimte sodat dit nie 'n once off buy is en as hy oor 2 jaar bietjie stadig word dan sê nou maar in 'n moeder en dan moet jy 'n nuwe een koop. Dis nie lekker nie. Jy wil eerder koop dat daar nog 'n bietjie upgradeability is. Kyk, daar's pretty much net 2 goed wat jy in 'n laptop kan upgrade. Hardeskyf. Jep. Na 'n SSD toe as hy nie klaar een is nie. En om nog RAM by te voeg. Alhoewel ek het al gesien jy kan nou jy kry external graphics cards.
weet nie of dit regtig 'n laptop veel vinniger gaan maak nie, maar ja, jy kry jaar dit werk, jaar is moer baie pietie. Ja, jy kan maar eerder met daan een. Ja. So, onthou, ja, so 'n laptop is nie regtig massively upgradable nie, maar dis hoekom ek sê, maak seker dat jy nie hom koop met klaar sy maksimum in nie. Dis not good. Dis nie sommer dat jy dit sal kry, maar partykeer op 'n styl, as dit ou stok is, dan sal hulle dit so verkoop. En dan kyk jy na die hoeveelheid en die tipe stoorspasie. Die handboek noem regtig net eintlik die hoeveelheid stoorspasie, so die kapasiteit, die grootte daarvan. Maar glo my, ek sal 'n 512 SSD vat any day oor 'n 2 GB harddraai. Dis any day. Seriously. Al net dit 'n kwart van die stoorspasie, sal ek 'n SSD vat any day, al is hy baie baie kleiner as 'n massive harddraai, want nou spoed is baie baie belangriker vir my as kapasiteit. En in vandag se tyd dink ek nie met al die streaming media en goeders wat 'n mens gebruik, dis nie meer so common om hierdie enorme harddraaie nodig te hê vir vrek baie movies en flicks. Dit is nie, jy stoor alles net nie klaar as jy jou eie goed het om te sien. Okay, kom ons kom dan by die eerste komponent in die system unit waarvan ons gaan praat en kom ons sê net gou wat is die system unit? Die stelsel eenheid, die system unit is pretty much alles wat in die boks van jou rekenaar is. Okay, so ons gaan nou praat oor die komponente. Dit is waarna mens verwys as mens praat van hierdie goeders, dis al die komponente in die stelsel eenheid of in die system unit. So die eerste ene waarna ons gaan kyk as jy kyk in hierdie prentjie is 'n CPU. En daai is een CPU se voorkant en se agterkant. So hierdie ene is die kant wat op die motherboard kom en jy moet hom baie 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 fyn reg neer sodat hy net inslaat en ingly. Hy kom ook net op een spesifieke manier en daar's gewoonlik 'n guide. Ja. In die een van die hoekies binne sien op die onder linkerkant se hoekie van die bokant. O, van die bokant. Ja, so af met jou highlighter. Ja. Oor. Onder linkerkant. Ja. Lyk of daar 'n pyltjie is. Daar's gewoonlik in een van die hoekies 'n pyltjie. En dan op die motherboard self, die socket, sal daar ook 'n pyltjie wees. En as jy daai pyltjies opsit, jy letterlik jy laat val met, hy sal glad, jy hoef nie eers te druk of te blaas of hy gly net te bid of enigiets, hy gaan net in plek in. Okay, in elk geval, as jy daai pennetjies gebuig het, is jy in jou moer. En jou pa gaan jou haat, jou ma gaan jou vloek. En jy kry niks meer sak geld totdat jy 41 is. Ja nee. Dit is een van die duurste dele van 'n rekenaar. So, wees baie baie versigtig as jy ooit jou eie rekenaar bou. Bo op die CPU moet daar 'n fan gesit word omdat 'n CPU baie maklik kan overheat as hy te warm word. Maar voordat jy die fan opsit, kom daar thermal paste. Die dit fan... kom in so klein tandepaste tipe houertjie. Stand by one. Okay. Gewoonlik met 'n stock fan sal daar klaar thermal paste aan die onderkant wees, net met 'n film wat jy aftrek. Maar met sekere goed soos ek dink, soos my Ryzen CPU, hy het nie die thermal paste op die onderkant van die fan gehad wat bo op die SVE geplaas word nie. Myne het in 'n klein buisie gekom. En al wat jy doen is jy maak daai buisie oop, jy sit letterlik 'n ertjie put in die middel van die CPU. So. Ja. Daar is jou ertjie, hy's blou wat hy al gemif. Hy's groen. Exactly. Jy sit letterlik net 'n ertjie put op en dan sit jy jou fan bo. Daar's baie video's op YouTube oor, ek dink Linus het 'n hele video gedoen oor wat dit mense maak ekse of lyntjies of klomp ertjie pitte of net een blaap of hulle smeer om die hele ding vol net 'n ertjie pit. Ja. Meer as genoeg. Maar ja, dit is sodat die hittegeleiding tussen die sodat die hitte reg weg gelei word vanaf die CPU na die fan toe dat hy actually die hitte kan wegvat basically. Okay, so mens noem dit die CPU of die SVE, sentrale verwerkingseenheid, en hulle noem dit ook maar net die prosesor of die verwerker. Dit verwerk, ek het net al die highlighting wegvat.
Dit verwerk al die software. Computations. Ja, dit doen al die computations. Dis die brein. Hier's 'n baie lekker definisie. Kom ek lees dit gou vir julle. Hierdie ene verduidelik dit baie baie mooi. The CPU is often referred to as the brain of the computer. The CPU, in essence, is a very fast calculator that processes all the instructions that control the data flow inside the computer. The CPU consists of two parts, the control unit and the arithmetic logic unit. Jy hoef nou nie dit te weet nie, maar hier verduidelik dit mooi. The control unit takes the instructions from the data contained in random access memory and executes them. So daai tipe instructions wat in die RAM sal wees, sal byvoorbeeld Windows wees wat gelaai is in die RAM of jou software of wat ook al as jy watter instruksies ook al in die RAM is, die software wat uitgevoer moet word. The arithmetic logic unit performs the mathematics and logic functions. So dit is om actually data te proses, soos byvoorbeeld sortering wat gedoen word in 'n groot spreadsheet, for example. Okay. Die spoed word gemeet in gigahertz. Dis 'n algemene vraag wat hulle actually vir jou soos 'n advertensie sal gee en dan vir jou vra wat is fout en dan moet jy nou sien watter een is die CPU en dan sal hulle byvoorbeeld die spoed skryf in megahertz en dan moet jy nou besef oor dit is die fout. Okay, so spoed word gemeet in gigahertz vir 'n CPU. CPUs in vandag se tyd kom almal met multiple cores. Byvoorbeeld, hello pickles. Byvoorbeeld quad cores. Quad cores is 'n bietjie oudtyd eintlik vir die high end, maar vir standard users is 'n quad core actually heeltemal fine en normaal. 'N Core beteken letterlik om meer as een prosesor op daai chip te hê. OK. So daai prentjie wat ons gesien het van die verwerker, moenie my vra hoe dit moontlik is en hoe dit werk nie, maar dit is actually letterlik onder daai silwer stukkie is daar dan meer as een prosesor op daai enkele groen chippie. OK. So as ons so 'n quad, dan is daar 4. Weet jy al wat is die maksimum? Maar AMD se Threadripper is vraagbaar. Ja, ons gaan nou kyk na 'n voorbeeld of twee. OK, die twee kan jy actually ander as AMD of Intel. Nou, geen idee nie. Maar die twee handelsname soos die wat is handelsname in Engels? Trading name. Ja, die twee name soos die twee merke. Brands. Brands, ja, wat jy moet ken is AMD en Intel, dis die twee wat my die bekendste is. En dan sal daar 'n model wees wat saam met dit gaan. Ons gaan nou kyk na 'n voorbeeld. Dit is hoe jy dit kan herken in 'n advertensie. Dit saam met die spoed is goedjies waar volgens jy dit kan herken. Plaai jy nou vir Boetie? Ja, hy het vir Boetie weggejaag. OK. So vir 'n personal user of 'n ek weet nie reg of ek heeltemal sal staan sê dat 'n Soho user 'n entry level prosesor goed genoeg is voor nie. Tensy jy regtig net die basics doen. Ek sou sê vir 'n personal user is 'n entry level processor fine. Want 'n entry level processor werk maar bietjie stadig, maar 'n personal user gaan dit nie agterkom nie. 'n Soho is mos 'n small office home office, so klein kantoor tuiskantoor gebruik het. Ek sou sê net 'n darmet klein bietjie beter as 'n entry level. Wat hang af wat jy doen? Ja, dankie. As jou small office, home office 'n besigheid is wat kraaltjies maak. Ja, dan kan jy seker maar ja. Dan is dit seker maar fyn. Maar as jy enigstens baie op jou rekenaar gaan werk, sou dit darm 'n bietjie beter as net entry level gebruik. Kyk, jy kan 'n entry level kry, jy gaan net moer frustreer. Ja, gaan bietjie. Niemand wil 'n rekenaar aansit en dan eers gaan bad en 'n toebroodjie bou en dan eers begin werk. Nee, dis is nie dit so stadig gepad nie, maar ja, mense wil nou nie sukkel nie. Super users sal altyd die beste CPU kry wat hulle kan. Dis nou nogal een van die components waarop hulle sal splurge. Maar waarvan hang dit af? Jy kan nie net gaan en die beste CPU gaan koop wat daar bestaan nie. Dit hang af van
ek kan nie nou net die beste CPU gaan koop op die mark nie, dit hang af voordat ek moet eers kyk. Geld hê. Nee man, ek moet eers kyk op my motherboard, of het gaan pas op my motherboard. So, alhoewel, dit nie actually, alhoewel een motherboard nie eintlik enige iets te doen het met jou spoed van jou rekenaar, of jou werksverrichting van jou rekenaar. Het jou motherboard, ach verduidelik dit asseblief, dit is baie technisch. Okay, jou motherboard ek, sockets. Ja, ek... Net die basics. Moet nie intelligente vraag vraag nie, maar jy sal sien as jy CPU koop, dan sal hy sê wat sy socket dit is. So, hierdie CPU is Intel i9, soveel gigahertz, you know, weet, 8 core 16 thread, socket 2011. Maar as jou motherboard, wat is het, 1355 of 1356 socket is, gaan daai 20, en dit is maar, ek denk, ek neem aan, dit gaan oor die physical design. Ja, dit gaan oor die groepering van die pennetjies, en hoeveel pennetjies hy het, hy sal letterlik nie daarin pas nie. Hy sal nie daarin glibber nie. Ja, so jou, jy gaan actually, jou rekenaar kan net upgrade tot op 'n punt, jy kan jou rekenaar net upgrade tot op 'n punt, al het jy nou 'n desktop, en dan gaan jy moet actually jou motherboard upgrade. Jy sal sien, 'n upgrade kit het altyd 'n motherboard ingesluit, so dat jy die nietste CPU's kan kry, want het gaan oor die socket wat daar pas. Ok, dis nie, hierdie is nou bykie overkill, jy het nie rarig meer of nie soveel inligting te heen nie, maar jy weet nooit nie, want tyker vraag die examinators die vreemdste vraag. Ach, is dit goed om in die agterkant van jou in die agterkant van jou kop te hou? Ja. Want die goedkoper optie sal altyd wees om jou eie rekenaar te bou, en meeste van julle sal een vriend vraag wat al meer weet, but you can all pretty much do the groundwork, en as jy sien, jy is hierdie CPU like lekker sterk, maar hy sê sakke 2011, en hierdie is 1365, gaan nie saamwerk, hy gaan nie partijkie hou. Ok, kom ons. So daar is een voorbeeld van een Intel i9, ek weet nie hoe om daar uit te spreek nie. 10900X. Ok. Goed, nou hier is een interessante ding. Daar staan, dis 'n 4.5 GHz turbo. Nou, in 'n advertensie, sien julle daar boe, staan daar actually turbo boost up to 4.5 GHz. Daar sal baie keer staan, actually, as jy kyk hieronder, staan daar 3.7 GHz base en 4.5 GHz boost. Daar sal baie keer in 'n advertensie actually staan, 3.7 GHz up to 4.5 GHz. En ek het altyd gewonder, wat is dit? So, this pretty much the rated limit wat jy safely as a noob met basic components kan die CPU overclock. So, noob, vir die wat nie weet nie, beteken 'n newbie. Okay. Ja, so jy kan die processor koop en as jy nie een stock fan nie, maar iets bietjie groter, bietjie meer beefy het, en jy weet hoe, bygesê, want dit raak baie technisch met voltages en daai goed, maar jy kan daai CPU overclock na 4.5 toe volgens Intel, voordat jy begin artifacts kry, of jou rekenaar begin overheat, of randomly reboot. Ok, en vir die wat nie weet wat is overclocking nie, overclocking is wanneer jy, met ander woorde, jy as gebruiker die spoed op 'n hoër spoed stel as wat hy met uitkom. So, as ek met ander woorde so CPU koop en hom sit in my rekenaar en ek verander niks nie, is sy maksimum spoed 3.7 GHz. Maar as ek weet hoe en as ek die regte software het, want party van die CPU's kom actually uit met die software om het vir jou maklik te doen, om het maklik te kan stel, dan kan ek het actually boost, dan kan ek sy spoed letterlik boost, tot by 4.5 GHz. Okay. Nou, verduidelik gaan vir ons, wat is hierdie, daar onder staan nou, 10 core, so dit is nie eers 'n octa-core nie, ek weet nie wat noem mense 10 core, dit is nou maar 'n 10 core, en daar staan 20 threads, hierdie is ook nou nie vir toetsen nie, dit is net vir interessantheids onthaal. Ek het nog nooit dit net toets gesien nie, ek weet nie eers wat dit beteken, maar ek verduidelik het elke keer, maar dan vergeet ek het weer. Wel, soos toe i7's net begin uitkom het, was het
'n full core hyper-threaded CPU. Okay, en is hyper-threaded daai? Ja, ek dink so. Okay. But pretty much back then, wat het beteken is, jy het full cores, but full physical cores, wat kind of in twee gesplit is, so jy het full physical cores en full kind of virtual cores, wat dieselfde processing doen. So dis precies dieselfde as die, jy het 10 cores, maar 20 threads. So maar het simulate. Jy het 2 threads per core, so jou computations is baie vinniger. Dis asof jy 20 core CPU het. So dis 'n baie baie mean ass CPU hierdie. Soos wat jy kan sien van die prys af, né? R14,000 vir 'n CPU. Okay, en 10th generation. Onthou julle, ek het nou vir julle gesê dat die generation ook belangrik is. 'N First generation i9 CPU sal baie goedkoper wees en sal nie so goed wees soos wat 'n 10th generation is. Alright. Hier is 'n AMD een en nou. So ook, net gou-gou ook, kan nou nie teruggaan nie. Maar die vorige een het julle nou gesê Intel is die maak en i9 was die model gewees. En nou dit toe nou, dit was i9 10900X gewees. Hierso is dit nou 'n AMD die maak en die model is 'n Ryzen 3950X. OK. Ja. Nou AMD is bietjie minder well known as Intel. Meeste laptops wat 'n mens sal koop of wat mens sal sien oor die algemeen in die winkels is maar meeste van die tyd met Intel CPUs aan die binnekant. Maar AMD, vertel jy 'n bietjie die AMD Intel ding. Wel, AMD was vir 'n baie lang ruk soos die Buster Booty. Jy weet hy's daar, maar ons praat nie regtig van hom. Die underdog. Ja. En toe het hulle nou in die laaste paar jare, veral met Ryzen se launch, van die, ek dink die Ryzen 2 series, Ryzen 2 series, het hulle net regtig begin leaps and bounds progress en beter word en hier teen die Ryzen 3 third gen of 2 plus so wat ek al het genoem het, waar jy die Ryzen 5's en die Ryzen 7's begin kry het, toe sit jy ewe skielik met 'n CPU wat veronderstel is om gebenchmark te word met hierdie ene by Intel in terme van sy prys of wat. Wel ja, sy equivalent by Intel, soos myne is die 3700X. Sy equivalent is actually die 8400 by Intel. Maar al die benchmarks vir myne word gedoen, die toetse van sy performance en computations. Al die benchmarks word actually gedoen teen die, ek dink dit was die 9400. O, want hy's hy sou die ander een kompetitief So hulle kon hom nie teen hom compare nie. Hulle dit deliberately compare teen 'n sterker Intel CPU om te wys, kyk, ons is net 2 frames agter daai ene, maar ons is R4000 goedkoper. Ek was altyd 'n groot Intel mens. En toe ek my upgrade kit gekoop het, is 'n bietjie ton. Maar jy moet 'n motherboard hê vir AMD. Ja. Ja. So ja, want dis 'n ander socket. So ek was toe gaan ek Intel gaan, en toe het ek baie begin video's kyk. Linus Tech Tips, Jace 2 Cents, baie van die custom build ouens, en ek het net op by die beslissing gekom wat ek voor betaal en wat ek kry uit 'n AMD motherboard en 'n CPU uit is net, nee, kan dit nie compare nie. Kyk, Intel sal altyd vir jou die meeste frames gee in 'n game of so iets. Maar jy betaal vir daai frames. Jy betaal deur jou ore. Weet, ek het 'n budget gehad vir my upgrade kit wat ek 'n CPU en standard RAM en 'n motherboard kon kry. En vir daai selfde prys kon ek vir my 'n 8-core 16 thread sterk Ryzen 7 3700X met 'n Asus ROG Strix gaming motherboard, en in plaas van 8 GB RAM kon ek 16 GB RAM kry met RGB. So jy gaan nou hoor wat sê. Ja, ek is 'n advocate vir Ryzen. As jou pa ryk is en hy's 'n mynmagnaat of besit 'n bank,
By all means. Koop Intel, maar vir die van julle wat regtig die beste performance wil kry vir die hoeveelheid geld wat jy het, kan jy fout gaan met Ryzen. En bygesê, net 'n tidbit, nou om terug te gaan na die ou klokkie. Ryzen het hulle eie proprietary software wat hulle noem Ryzen Master, wat overclocking 'n one-click event maak vir enige iemand. Jy maak die programmetjie oop, jy sê ek gaan game speel, so jy klik op die gaming tab en jy sê activate, en hy sal, sonder om dat jy enige iets hoef te stel, voltages of whatever, sal hy dit self alles automaties doen om jou tot by die 4.7 boost uit te kry. Provided jou temperature van jou CPU within limits is. Maar die nice ding is, sodra jou temperature begin klim en hy begin 'n sekere piek bereik, sal hy outomaties daai 4.7 begin afskaal, 4.6, 4.5, 4.4, 4.3, sodat jy nie jou CPU uitbrand nie. Maar as jy nou 'n case het met weet behoorlike fans in en jou airflow is reg, weet liggies in, liggie in, warm lig bo uit, dan kan jy, weet, jy gaan hawer teen 4.5, 4.6 vir so lank as wat jy wil. Dis fantasties, dis awesome CPUs. En jy kry Game Freak, kyk al, die nuutste Assassin's Creed Valhalla. Hulle beter vir jou iets gee, vir amper R16,000, liewe gemis. Ok, in elk geval. Hierdie ene is 'n 16 core, sien jy, mense kry actually CPUs wat al 16 cores is, en dan maal 2 vir die two threads, vir die hyperthreading, nie? Hyperthread. En dan, sy standaardspoed waarmee hy uitkom is 3.5 GHz, maar hy kan tot op 4.7 GHz gaan, hy pas in die specifieke socket in, ja, en die rest van die goedies hoef jy nou nie te weet. Alright, dan kom ons by die RAM. Goed, so, geheue RAM is die tydelike store area vir die programme en die data wat verwerk word. Ek dink terwyl jy daai definisie nou vir hulle gaan uitlees, gaan ek gaan my neus blaas. Okay. Skie spiekel tyfie. Die oom wil sy neus Okay. So, random access memory. Kom ons lees gou die definisie. Dit is 'n baie lekker, goeie definisie wat ons baie aspekte verduidelik. Small memory chips on a circuit board. Circuit board verwys letterlik na daai stokkie toe. Of hierdie een is 'n sitplek dief. Oomblik as mens opstaan, dan sit hy op jou warm sitplek. Small memory chips on a circuit board that slot into the motherboard, soos wat jy daar kan sien. RAM is where data being processed is temporarily stored before being saved for permanent storage on the hard disk drive. Okay, hoes wanneer ek probeer 'n definisie lees. Sal jy gou daai toemaak terwyl die honde so blaf daar buite? Dis nie ons honde nie, dis die bure se honde. Die bure se diere. Okay. RAM is where data being processed is temporarily stored before being saved for permanent storage on the hard disk drive. Kyk nou die. Ja, nee, jy moet opskuif, taxi waxie. Kom my liefie. So die okay. Tussen ons, laat hem maar daar tussen ons. En die nog pas. Ja. The operating system, applications and files being accessed and or processed are loaded into RAM while the computer is being used. RAM is volatile memory, onbestendig is die Afrikaans, because when the computer is switched off or rebooted, the content stored in the RAM chips is erased. RAM is also referred to as primary memory, primêre geheue, temporary memory. Okay. Oulike definisie. Goed. So, die terme waarmee jy RAM kan identifiseer in 'n advertensie is DIMMs, DDR3, DDR4 en ons kom nou net by DDR5, maar dit is nog nie mainstream reg nie. Okay. Nou hierdie raak baie tegnies. Ons gaan nie te veel in detail ingaan nie, maar ek het al een keer 'n vraag daaroor gesien in 'n eindeksamen, so ons moet dit tog wel behandel. Jy kort 'n 64 bit of in Afrikaans bus. Jy kort 'n 64 bit operating system sodat jy meer as 4 GB RAM kan gebruik.
voordat jy 'n 64-bit operating system kan install, so voordat ek 'n so mens kan Windows 7, ek seker mens kan seker Windows 10 ook 'n 32-bit kry, maar twaalf op het nie. Kom ons sê Windows 10, kan jy dan twee versions kry. Jy kan dan 'n 64-bit kry of jy kan 'n 32-bit kry. Dis die twee weergawe. Voordat jy weet wat se een jy kan install, hang dit af van wat se CPU jy het. So mens kry die CPU sal dan 'n 64-bit of 'n 32-bit CPU wees. In vandag se tyd is dit egter baie ongewoon om nog 32-bit CPU's te hê. So dit sal oor die algemeen net wees op baie ou rekenaars waar 'n mens 'n 32-bit version van 'n operating system sal opsit. Dit is wel belangrik om dit te weet, want imagine nou vir jouself, jy het 'n ouerige laptop en jy het 'n Windows version daarop gelaai en dit is actually 'n 32-bit version Windows, want dit is dalk 'n 32-bit version van 'n CPU. En nou wil jy nog RAM insit en jy dink jy kan nog RAM insit. Nou sit jy kom ons sê 8 GB RAM in, maar dit word actually glad nie gebruik nie, want as daar nie 'n 64-bit version van die operating system in is nie, dan kan hy letterlik nie meer as 4 GB RAM gebruik nie. Dit gaan letterlik net daar sit en stof opgaar. So, jy moet dit weet voordat jy dit install. Ons het dit al een keer in die klas gedoen, maar jy gaan basically net in by jou system. So, op die start menu kan jy right-click op Windows 10 en dan gaan jy in by system, dan kan jy daarso sien wat se version van Windows jy het, 64-bit of 32-bit. Jy kan ook based on that die besluit maak wanneer jy ander programme install. So, jy sal sien wanneer jy Office install, wanneer jy Notepad++ install of watter program ook al, vra hulle baie keer vir jou wil jy die 32-bit version hê of wil jy die 64-bit version hê. Jy kan elke keer dan die 64-bit version kies, maar dit gaan ook werk as jy die 32-bit version gebruik. So 'n 64-bit operating system kan ook 32-bit version programme run, maar nie andersom nie. Dis dieselfde soos wat backwards compatibility werk met enigiets anders. OK. Right. Jy sal sien in jou Windows system files is daar actually 'n program folder wat sê x64 en x86, nê. Nee. x64 is die 64-bit programme en x86, gaan mense weet hoekom is dit 86 ja. Nie. Is die 32-bit version programme. Ja, dis nogal die tipe krap wat hulle partykeer in eindeksamens vra. Is wat is die twee folders? Dit is die 32-bit programme versus die 64-bit programme. En as jy sit en wonder of vir jouself dink, wat is 'n krap vraag? Dis actually relevant. Ek stem 100% saam met jou. Ek het actually al een keer nie geweet waar om die program te kry nie en toe ek gaan kyk wat se version is install en toe gaan kyk en wat se folder. Ek weet nie, ek gaan in die een program files in en as hy nie en as hy nie daar is nie, is hy by default in die ander een. Ja, obviously. Maar dit is tog dis hoor dit om jy moet daarom weet wat is die twee goed. So ag, ek weet nie, ek dink ons is nou in daai deel van lewe waar 32-bit is pretty much deeltemal. Ja, dis absoluut. Dit is nie maar ek weet nie of mense nog 32-bit CPU's maak nie. Ja, dit is maar vir backwards compatibility. Dis maar dit bestaan daar vir mense met ou rekenaars. OK. Oor die algemeen vir pretty much enige gebruiker, hoe meer memory jy in jou rekenaar het, hoe beter is dit. Jy's net happy as jy meer memory het, want dit gaan maak dat jou rekenaar kan beter werksverrigting hê. Why? Because then I can execute more programs simultaneously. Ek gaan meer programme gelyktydig kan uitvoer sonder dat die rekenaar stadig word. Ek gaan ook meer goed, nie regtig, dis nie eintlik altyd dat ek klomp goed gelyktydig wil oop hê nie. Dit gaan ook daaroor dat ek net kan smoothly switch tussen die twee of drie goeders wat ek wel oop het. Plus goed soos Chrome, for example, is massively resource intensive. Ja, so meer memory is fantasties. You can get more potential. Okay. Supergebruikers gaan baie nodig hê. Dis nie soos optional nie. Dis soos jy het regtig baie nodig. Ek het actually gedink dis nie waar nie, maar een van my matrieks van 'n jaar of twee terug het vir my 'n ding gestuur van 'n
specialized desktop wat vir editors is wat 1 gig RAM het. Ja, maar dis dan sal dit 'n serverbord en dan Ja, dit sal dit is nie 'n in 'n serverbord. Ek dink is 'n Apple version van 'n rekenaar. Ja, 'n serverbord kan jy nie net soos belaglik hoeveel uit RAM in sit nie, maar ek dink hy het actually soos 4 of 6 slots vir CPU's. CPU's ook, ja. Daar's actually mense wat server motherboards gebruik vir hulle personal rekenaars ook, by the way. Alright, daar's 'n voorbeeld van 'n verskillende RAM sticks wat jy kan koop. Al wat ek hierso net vir julle wou gewys het, is die spoed van die RAM. So, die grootte van die RAM word gemeet in gigabyte. Kom ons highlight daai. Ek net gou die highlighter aansit. Daar's hy. So, dis die grootte in gigabyte. Word die gevoel sê. Ja. So, dit word in gigabyte gemeet, die grootte. Maar die spoed word gemeet in megahertz. So, dit dui actually vir jou aan hoe teen watter spoed die RAM gaan werk. Nou dis nie regtig iets wat 'n standard user oor gaan worry nie. Jy gaan nie bly wees as jy nog RAM het, maar vir iemand wat 'n super user is, sal dit actually belangrik wees teen watter spoed jou CPU werk. Ek het so stok ou RAM stick ergens gekry wat ek dink soos 1600 MHz. Ek dink ons het ergens in een van die laai nog 'n half meg. Size. Ja, halve meg RAM stick. Liewe aarde, toe dit nog in megabytes gemeet was. Ja, baie mense gebruik dit as omdat dit so old school is, gebruik hulle sit hulle dit op hulle setels. Juffrou Dan doen dit, sy het so een ja. Okay. Goed, maar jy sal sien hierdie is almal RGB RAM. So dit is RAM wat sulke moving lights het. Ek sal actually vir julle 'n mini videoetjie aan die einde van hierdie video insit met Mike se RGB businesses alles daar by die rekenaar want dit is pumping, okay? En net soos wat 'n rooi Ferrari vinniger ry as 'n geel Ferrari, werk 'n rekenaar met RGB in, sommer net lekker ding. Sommer net lekker, dit lyk net mooi man. Okay. Dis Fast and Furious. Ja, dis Fast and Furious. Alright. Goed. Nou hierdie stukkie is die ons kom dan nou by 'n hard drive, by die storage gedeelte van jou system unit. So dit is die hoofpermanente, dis die plek waar jy jou data en jou programme permanent moet stoor. Baie mense het nou maar 'n hard drive disk, maar party mense het actually 'n hard drive disk en 'n SSD saam in hulle rekenaars. Ja. Het ek nie op nie? Ja. Het ek bedien op? Ja. Ek het by die werk op. Albei in. Ag, jy moet wonder aan spreek. Ja. Okay. 'n File server, soos die een wat by ons werk is by die school. Ja man. Sorry, my aandag was nou afgetrek uit iets daai se sou hoor hierso. Het baie keer klomp hard drives wat hulle actually in 'n system, hulle noem dit 'n RAID unit, sit wat hulle die klomp hard drives saam in een unit insit dat hulle actually kan saamwerk asof dit een hard drive is. So hulle sal byvoorbeeld 5 2 terabyte hard drives koop en dan werk dit asof dit 1 terabyte as wat 'n 10 terabyte hard drive is, as dit een is. So hulle sit die klomp saam, dan werk dit asof dit saam is omdat dit soveel gebruikers se data het wat dit moet stoor. En dis hoekom ek nie wil hê julle moet goed kopie vanaf die public na julle default toe nie. Want dan is daar mos nou 'n duplicate en dan sal extra storage wat gebruik word. So dan duplicate. Okay. So, jy kan 'n hard drive identifiseer van 'n groot kapasiteit soos 'n klomp gigabytes. Nou nie 10 soos wat RAM is, soos 16 of 32 of something nie, soos in die honderde. Okay, 256 is pretty much die laagste wat jy gaan sien omtrent en terabytes. As ons kom by terabytes dan is dit pretty much kan net 'n hard drive wees, kan nie regtig iets anders wees nie. En jy kan dan ook kyk vir die terme SATA. Dit staan vir die tipe koppeling wat hy gebruik en jy kan kyk ook vir die spoed wat gemeet word in RPMs. OK.
5 rotasies per minuut. Ons het al daaroor gepraat. Ons sal nou weer kyk na 'n voorbeeld van die Leica-kabel. En dan sal alle gebruikers, as ons nou te kyk in terme van aankoop aanbevelings, almal wil SSD's hê. Okay. SSD is net soveel lekkerder om te gebruik. A solid state hard drive maak jou boot up time van jou rekenaar soveel vinniger solank jou operating system actually daarop geïnstalleer is. Ek het nou al klomp keer vir julle gesê om net 'n SSD te install in jou rekenaar maak jou rekenaar nie magically vinniger nie. Dit gaan oor wat actually op die rekenaar, wat actually op die SSD is. Dit gaan daaroor dat 'n SSD se data transfer rate, sy data oordragspoed is vinniger. So jy moet dit gebruik vir daai doel. Bygesê, en ek weet nie of wat ek het nie erns in die slideshows gesien nie. Mm-hmm. Maar onthou 'n hard drive is soos 'n plaat. Jou pa se plaatspeler. Jy weet hy draai in die ronde en daar's 'n naald. En as jy die plaatspeler gaan klap langs die kant, dan gaan hy naald so maak en hy gaan lekker gouges maak, jou pa gaan huilerig word, en jy gaan dit beskadig. Dis selfs met harde skyf. Jy loop by 'n rekenaar, jy boot hom per ongeluk want jy kyk nie wat jy doen nie, daai naald maak so poeps, bad sectors op jou harddraaf. SSD is elektronies. Solid state. Daar's niks wat beweeg nie. Daar's nie. So jy kan hom 'n laptop gee en hy behoort nog steeds raai te wees. Nou net nie, moes hou gee nie, man. Ja, dit is, it's more rugged. Much more rugged. Ok. As jy jou rekenaar gebruik vir kantoortype take, so jy sit PDFs en spreadsheets en sulke tipe goeders daarop, dan I challenge you to fill your hard drive. It's not possible. Wanneer jy dit wel gaan volmaak, is wanneer jy begin media opsit. En wat hulle bedoel media is soos multimedia, foto's, video's, musiek. Wel, musiek bietjie, ja, jy moet dan moer baie musiek opsit om dit vol te maak. Maar ja, toe ons jonk was, toe was dit daar hele. Ons het moer baie musiek gehad. Ek bedoel, wie? Ja, nee. Dit was kind of wel. Hoeveel MP3's? Ja, ek oor 1000. Ja. Dit was so bragging right ding. Nou is dit net so stream alles al ja, wat jy. Ja. Hoeveel MP3's het jy? Niks, want ek het 'n Deezer account. Ja. Maar okay. So flicks en series en foto's, daai goeters van alles baie baie spasie. Maar ek meen, ons sit al ons foto's online. Ons het geen meer liedjies wat ons net so op die rekenaar kry nie. Ons het nog 'n paar movies en goedjies op die ou hard drives wat dit moeilik is om te download weer, maar meeste van die goed stream ons maar op nou net so. Mense, dis hoekom ek sê mense kort meer regtig nie massive hard drives nie. Tensy jy jou eie homemade movies en goeders maak en dit nie wil op die cloud sit nie. Gamers sal altyd 'n hard drive so goed nodig. Ja, omdat jy in-game record ook. Nee, nie net dit nie. Jy kry nou streaming services vir games. Daar's al 'n hele paar, Google Stadia en Nvidia Shield en wat nog. Maar die input delay is nog of jy kan nie 'n first person game speel met daai input delay. Nee, want jy wil as jy knoppie druk met Magic App, jy wil nie knoppie druk en dan eers 60 millisekondes later gebeur. En ek bedoel dan kyk jy na iets soos die nuwe Microsoft Flight Simulator wat gaan uitkom is 96 gig. Oh, Grand Theft Auto. Net die install files. Ja, Grand Theft Auto. Grand Theft Auto 5, ek dink is oor 100 gig. Ek dacht jy sê Flight Sim breek die rekord vir die size van die installation. Ja. 10 disks, dual layer disks. Maar het jy nou net gesê Grand Theft Auto is groter as Flight Sim? Nee. Flight Sim met die rekord vir die hoeveelheid disks wat gebruik word. O, dan is ja, mense, dis reg, dan's GTA nie oor 100 nie. Ek weet nie wat hy is nie. Maar daai dis 96 gig installation file. Nou install jy dit. Wat doen 'n installation? Hy unpack. Ja, hy's nog baie keer gezip wanneer hy gaan. So as hy klaar geinstall het, gaan hy mos probably hier 130, 140 gig groot wees. Yes. Dis awesome. Kan ek af. Next up, kom ons kyk gou 'n voorbeeld. Daarso is vir jou 'n voorbeeld van die kabels. Daai enetjie aan die linkerkant is 'n IDE. Wat is dit? Is die oue? Dis die ou harde skywe. Daai wat
5600 RPM. So die nuwe is koppel met die SATA kabel en dit hulle spoed sal so wees so 7200 RPMs. Yeah. Okay. En hier is net weer vir jou 'n visual representation van hoe 'n hard drive disk lyk versus 'n SSD. Dit lyk pretty much soos RAM. En elk een van daai swart units is oor die algemeen 128 GB. Want ek onthou ek het 'n 256 ene gehad en daar was twee sulke units gewees en toe verduidelik die ITO vir my as ek 'n groter een gehad het sou daar nog op gewees het. Nou, die volgende stukkie is ook glad nie vir RTP se onthaalwe nie, maar vir die IT ouens of vir die ouens wat die hierdie goeders interessant vind, take it away. Hierdie is nie RAM nie. Nee, dis the next generation. Dit is wat elke nerd in sy rekenaar wil hê, veral daai een want hy's 2 terabyte. Dit is hoe duur gaan dit wees? Ja, dis 'n klomp duisende rande. Dit is 'n NVMe SSD. So waar jy 'n SSD het wat nou moving parts het, hierdie het ook nie moving parts nie, maar 'n SSD connect nog steeds met 'n kabel. 'n SATA kabel en 'n kragkabel aan die motherboard. Hierdie ding plug pretty much soos jy daar bo regs kan sien, die boonste waar is daai foto daar. Die bo die ding. Die ding. Hier sou kan jy sien, hy plug hierdie ander foto. So hy plug direk in die motherboard. So daar is practically no delay in transfer van data. Dit is nog vinniger as 'n gewone SSD. As jy dink jou rekenaar boot vinnig op as jy jou OS op 'n SSD het, op hierdie gaan dit net soos lightning wees. So al ons, soos ek sê, al ons nerdkindertjies wil dit hê, want jy wil jou OS en al jou games daarop hê, want jy kry net soveel meer performance uit dit uit. En let op, aan die ander kant skroef hy actually vas. Sien jy? So daar's die gaatjie vir waar hy vas skroef. So dis nou nogal interessant. Ja, dis die volgende generasie van ja. Storage. So hierdie sal ons seker oor 'n jaar of wat in ons kurrikulum hê wat ek vir julle moet leer of vir die RTT kinders moet leer. Alright. Volgende, die graphics card. So hier is 'n voorbeeld van 'n baie nice graphics card wat maar ek gesê het ek met die prentjie verander wat op die PowerPoint was. Ja, maar die een wat op die PowerPoint was, sweer ek het gelyk soos iets uit die jaar 2004. Nee, soos more like 19. Nee, dit kan nie so oud wees nie. My liefie, daai kaart het ouer gelyk as my Riva TNT 2 wat ek in my rekenaar gehad het in standaard 8. Oké, okay, kan ek gaan net vir julle hierso ietsie uitwys. Hierdie kaart moet as 'n motherboard, okay, picture gehou 'n boks so. So jou rekenaar boks staan nou so reguit, né? Nee? Okay, kom ons gebruik die boek. So jou rekenaar boks staan nou so reguit en dan gaan die graphics so en dan jou motherboard binne in die rekenaar boks plat aan die binnekant gemount. En dan word die graphics card so, dis hy, kom ons hou dit so teen die tas. Dan word die graphics card so gemount in die boks. So daai is 'n gigantic graphics card. So wanneer ons nou praat oor die kas se grootte, hou hierdie prentjie in gedagte van hierdie gigantic card en dan gaan jy besef dat daai ding gaan byvoorbeeld hoegenaamd nie pas in die kassies wat ons by die skool het nie. Jy gaan 'n spesiale kas nodig hê vir dit. Maar as jy daai spesifieke graphics card het en hy wil nie in jou kas pas nie, garandeer ek jou, as jy weet wat dit is, jy net sommer jou pa se jigsaw gaan haal en 'n gleuf in die kas gaan sny. In fact, jy weet die kas waarin my toe ek direk my rekenaar by Darryl gekoop het. Hy moes 'n deel van sy kas weg, van daai kas wegsny om plek te maak vir die 1070. Legit. Want die 1070 het nie in die kas gepas nie. So maar hy het gesê hy 'n nuwe kas koop nie. Maar hy maak hy dit sny. En moet hy inhaal hy ons al twee. So te sny hy net 'n deel van die kas weg. No way. Oh my soul. Okay. So 'n videokaart of 'n graphics kaart. Kom ons kyk gou-gou hierso of ons 'n lekker definisie hierso het.
A card connected to the motherboard that is responsible for the processing and output of graphical data. It removes the stress of processing from the central processing unit and random access memory of the computer, since it has its own graphical processing unit called the GPU and RAM, VRAM, video RAM. The better the GPU and the more VRAM the card has, the higher the quality of graphics it is able to process and produce. So, soos wat ek gereeld vir julle verduidelik, 'n video card is basies, hy share die load en hy vat die load off en hy deel die werk en hy maak dit ligter sodat die gewone CPU en die gewone RAM basies bietjie kan asemhaal en nie al die werk alleen hoef te doen nie. Né? Okay. Want dan hoef die gewone RAM en die gewone CPU niks van die graphics processing te doen nie. So, mens kry twee tipes. 'n entry level rekenaar sal 'n integrated of 'n geïntegreerde grafika hê. Dit beteken hy het nie 'n graphics kaart nie. Dit beteken jy gebruik die slots wat ingebou is op die motherboard, so dus gebruik jy die motherboard se CPU en se RAM om al die graphics processing te doen. Versus 'n super user of enige iemand wat actually bietjie beter performance uit hulle rekenaar uit wil hê wat enige iets met graphics te doen het, sal actually 'n dedicated of 'n toegewyde grafika kaart koop sodat dit jou rekenaar se performance verbeter. Net so. Net so. Okay. Gaan ons hou pos wat. Ja. Okay. Ons sien julle net nou weer. Maar ons kort koffie.